Sneeuwwitjie en die 7 dwergies. Eendag is daar vir die koning en koningin van 'n ver land 'n dogtertjie gebore. Hulle het haar Sneeuwwitjie genoem en al die vee van die land het na haar doop toe gekom en elkeen het vir haar 'n geskenk gebring. Skoonheid en nog meer, 'n goeie hart en 'n lieftallige geaardheid. Die dogtertjie het groot geword en sy was 'n mooi meisie. En sy het almal lief gehad en hulle vir haar. Maar toe haar moeder en vader kort na mekaar dood is Sneeuwwitjie deur 'n nuwe koningin aangeneem. Sy is 'n pragtige vrou, maar koud van hart en wreed. En daar word selfs gefluister dat sy haar met die toorkunste ophou. Haar kosbaarste besitting is 'n klein speeltjie wat haar gedurig moet vertel hoe mooi sy is. Eendag vra die koningin weer: Speeltjie aan die wand, wie's die mooiste in die land? En daar is 'n glimlag op haar lippe terwyl sy wag dat die speeltjie soos gewoonlik sê dat sy die mooiste is. Maar vandag antwoord die towerspeeltjie: Jare lank is u hoog geroem, maar die allermooiste word Sneeuwwitjie genoem. Die koningin se gesig vertrek van haat en woede. Die meisie moet dadelik dood. Sy laat 'n jagter roep, koop hom om met goud en silwer en beveel hom om Sneeuwwitjie diep in die woud om die lewe te bring. En ek wil haar hart hê, sodat ek kan weet dat jy my bevel uitgevoer het, sê die geslepe koningin, want sy is bang dat die jagter dalk die lieflike meisietjie sal jammer kry en haar sal laat wegkom. En dit gebeur ook, want hoe hy ook al probeer, kan die jagter dit nie oor sy hart kry om hierdie meisie dood te maak, wat niks anders gedoen het as om so mooi te wees tot haar bose stiefmoeder jaloers geraak het nie. Daarom vertel die jagter haar van die koningin se opdrag en hy sê: hardloop gou en hardloop ver weg en sorg dat jou stiefma dit nooit agterkom nie, want dan sal sy ons albei se lewens sekerlik neem. Die jagter laat Sneeuwwitjie alleen in die woud agter en stap terug na die kasteel toe. Op pad maak hy 'n jong wildebeer dood sodat hy die hart vir die koningin kan gee, asof dit kastig die jong prinsesin is. Alleen daar onder die hoë bome staan Sneeuwwitjie verskrik na die donker skaduwees en kyk, waar onbekende wilde diere rondsluip, maar nie een probeer haar seermaak nie. Die skugter konynkies en eekorinkies en sagaardige bokke is eerder bang vir haar. En toe die voeltjies haar sien bewe, sing hulle liewe liedjies om haar op te beer. En hulle lei haar tot by 'n oopte in die hartjie van die woud. Dit is byna aand en die laaste lig sien sy aan een kant van die oopte 'n mooi klein huisie van rooi baksteen met 'n vrolike bont pandak. Sy loop in die paadjie op na die voordeur toe en klop. Tok, tok, tok. Nee, daar is nie antwoord nie. Dit bly doodstil in die huisie. Sneeuwwitjie draai die deurknop en stap binne. Reg voor die deur is 'n klein ronde tafeltjie en dit staan so laag op die vloer dat dit Sneeuwwitjie aan 'n poptafeltjie laat dink. Maar toe sien sy dat daar 7 borde gedek is en om die tafeltjie staan 7 klein stoeltjies. Iemand het kort tevore daar geëet, brood en botter en goue heuning. Hulle het so haastig weg dat hulle nie eens die borde gewas het nie. Sneeuwwitjie kyk en sien wel dat daar 'n pot blomme op die tafel staan, maar die tafeldoek is uitgerafel en plek geskeur. En in die hoeke van die vertrek hang spinnerakke. Daarom raai sy sommer dat daar geen vrou in hierdie huis is nie, maar dat die plek vir mans moet wees. Sy spring dadelik aan die werk en 1, 2, 3 is die borde skoon en die meubels het politoer gekry en die hoeke is uitgevee. Toe sien Sneeuwwitjie 'n houttrap in die een hoek van die vertrek. Sy klim boontoe en daar kry sy 'n snaakse klein dakkamertjie met 7 klein houtbedjies al langs die muur.
Omdat sy so moeg is, gaan Sneeuwwitjie sommer dwars op die klein bedjies lê en sy raak aan die slaap. Dit is al pikdonker buitekant en Sneeuwwitjie slaap en slaap nog toe die 7 klein mannetjies terugkom van die goudmyn af onder die groot heuwel waar hulle werk. Hulle is verbaas dat die vuur aangesteek is en die water in die ketel kook en op die tafel is 7 skoon borde gedek en hulle soek en soek in die huisie rond totdat hulle Sneeuwwitjie kry. Die 7 klein mannetjies loop op hulle tone totdat hulle reg voor die meisie staan. Hulle kyk en hulle kan nie genoeg gekyk kry nie, want so mooi mens het hulle nog nooit gesien nie. Toe skrik Sneeuwwitjie wakker. Verbaas staar die klein mannetjies haar aan, maar sy is glad nie bang nie, omdat hulle sulke vriendelike gesigte het. Ek is Sneeuwwitjie, sê sy vir hulle. Ek hoop julle gee nie om dat ek op julle beddens geslaap het nie, maar ek is so moeg. O, dis 'n plesier, prinses, sê die klein mannetjie met die mooiste rooiste hare. Hy praat stadig en plegtig met 'n diep donker stem, wat eintlik glad nie by so klein mensie pas nie. My naam is Sondag en dit is my broers. Maandag, Dinsdag, Woensdag, Donderdag, Vrydag en Saterdag. Sneeuwwitjie lag, maar dit is mos die name van die dae van die week, sê sy. Ons het elkeen die naam van die dag gekry waarop ons gebore is. Ons het elkeen die naam van die dag gekry waarop ons gebore is, prinses, antwoord Sondag. Of anders sou ons pa en ma nooit geweet het wie die oudste is nie. Die eerste een is Maandag, en 'n mens kan dit sommer sien, want sy vel is net so verkreukeld soos 'n ou stuk ongestrykte wasgoed. Sneeuwwitjie lag toe 'n klein mannetjie met 'n lang wit baard blosend agter een van sy broers wegkoes. Een vir een word die klein mannetjies aan haar voorgestel. Daar is Dinsdag en Woensdag en Donderdag, wat soos 'n drieling lyk. Daar is Vrydag, wat nie van vis hou nie, en Saterdag met sy roosrooi wange, asof hy nou net uit die bad klim. En mens kan natuurlik sommer dadelik weet dat jy Sondag is, sê Sneeuwwitjie vir die klein rooi kop. Jy praat net so ernstig soos 'n dominee in die kerk. Toe vertel Sneeuwwitjie vir hulle wat met haar gebeur het, en hulle smeek haar om net so lank te bly soos wat sy lus het. Sy is welkom in hulle huisie. Sneeuwwitjie woon toe doodgelukkig saam met die 7 dwergies. Sy maak die huisie aan die kant, kook vir hulle kos en was hulle klere. En elke oggend wyf sy vir hulle tot siens as hulle na die goudmyn toe wegstap. Maar daar ver in die kasteel is die trotse koningin nog glad nie gelukkig nie. Weke lank weier sy om haar towerspieël uit te haal, omdat hy dit durf waag het om te sê dat iemand anders mooier is as sy. Maar een oggend kan sy dit nie langer hou nie. Sy tel die spieël op en vra 'n ou vraag. Speeltjie aan die wand, wie's die mooiste in die land? En tot haar verbasing antwoord die speeltjie: "U skoonheid maak die mense stom, maar Sneeuwwitjie is die mooiste blom." Eers weet die koningin nie wat om te sê nie, want sy dink mos dat Sneeuwwitjie dood is. Toe roep sy woedend uit: "En waar is Sneeuwwitjie dan, dat sy nog mooier as ek kan wees?" En die speeltjie antwoord: "Diep in die hartjie van die bos, maak sy vir die dwergies kos." Sommer daar en dan besluit die bose koningin dat sy Sneeuwwitjie self om die lewe gaan bring. Die speeltjie het mos van kos gepraat en dit gee vir haar 'n goeie plan. Sy vermom haarself as 'n ou bedelares en met 'n mandjie vol van die mooiste, rooiste appels stap sy na die huisie van die 7 dwergies toe. Die appels lyk tog te lekker en niemand sal ooit raai dat die koningin hulle vergiftig het nie. Toe sy klop en Sneeuwwitjie oopmaak, hou die ou bedelares die mooiste appel na haar toe uit en sê: "Net die beste is goed genoeg vir iemand wat so pragtig is."
Sneeuwwitjie onthou dat die dwergies haar gewaarsku het om glad nie met vreemdelinge te praat of iets by hulle te vat nie. Maar die ou vrou hou aan pleit. Ek het oor berge en dale en die lang, stowwerige paaie geloop om hierdie vrugte vir u te bring. Sneeuwwitjie het 'n goeie hart en sy voel jammer om die ou vrou sommer so weg te stuur. Daarom vat sy die appel, maar toe sy die eerste hap gee, hyg sy na haar asem en val op die vloer neer. Toe die dwergies ure later weer by die huis kom, is die ou vrou weg, maar Sneeuwwitjie lê nog altyd daar. Dit lyk asof sy slaap, maar tog kry hulle haar nie wakker nie. Nou is die huis vol hartseer. Toe hulle alles geprobeer het en niks wil help nie, maak die 7 dwergies eindelik vir haar 'n glaskus met goud omraam en hulle sit dit in die skadukol onder die bloeiende boom neer. Deur die lang somerdae bly Sneeuwwitjie daar in haar glaskus lê en nooit is sy alleen nie. Snags waak die 7 dwergies by haar en bedags as hulle werk toe is, kom die diere, die bokke en konyne, die ratse eekorinkies, terwyl die voëls bo in die takke sing en Sneeuwwitjie is nog net so mooi soos altyd. Die somer gaan verby en die herfsblare begin val. Toe kom die winter met sy sneeu en ys. Eindelik is dit weer lente. Nuwe lewe begin in die saadjies roer en die eerste blomme steek hulle koppies uit. Dit lyk asof al die mooiste blomme van die woud hier rondom Sneeuwwitjie se kus groei. En toe, eendag, kom daar 'n prins aangeraai. Hy kyk net eenmal na Sneeuwwitjie in haar glaskus en toe wil hy nie weer weggaan nie. Saam met die 7 klein dwergies en die diere van die woud waak hy dag en nag by haar. Eindelik kan die prins dit nie meer hou nie. Hy vra die dwergies of hy nie die kus met die pragtige meisie saam na sy kasteel toe kan vat nie. Eers wil hulle nie daarvan hoor nie, maar elke week word die prins maarder en bleker, omdat hy niks slaap nie en so min eet. Goed dan, sê Sondag op blaas. En sy stem is nog dieper as ooit, vat haar dan. Versigtig, so versigtig, tel hulle die kus op. Maar die een dwergie struikel oor sy eie klein voetjies en toe die kus stamp, spring die stuk appel uit Sneeuwwitjie se keel en omdat die gifel uitgewerk was, maak sy dadelik haar oë oop. So 'n vreugde was daar nog nooit in die woud nie. Die 7 dwergies dans in 'n kring en die diere kom om fees te vier. Toe die prins haar vra met hom te trou, sê Sneeuwwitjie nie nee nie, want hy's 'n mooi man en hy het 'n goeie hart. Dus is hulle getroud en die bose koningin is vir altyd uit die land verban. Nou leef die prins en sy Sneeuwwitjie gelukkig en tevrede. En elke jaar as dit lente word, gaan hulle diep, so diep in die hartjie van die woud by die 7 klein dwergies gaan kuier. Nou toe, dit is die einde van nog 'n verhaal. Like en subscribe asseblief en volgende keer lees ons weer lekker saam.